Goeiedag allemaal, baie welkom bij ons preekopname. Kom ons begin met een gebed. Onze Vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Laat die koninkryk kom en laat die wil geskied in die hemel, net so ook op die aarde. En Heere, as ons so begin met ons gebed, dan bid ons dit juist, want Heere, ons het u nodig. En ons wil graag ons levens in u hande plaas. En daarom bid ons, Heere, dat u wil sal geskied. Is nie wendig een makkelijke ding om te vragen, nie. Maar ons weet, ons kan op u vertrouw. Ons bid ook dat u koninkryk sal kom. En Heere, daarom vra ons dat u in en deur ons sal werk. Mag ons help om daar die koninkryk vir die rest van die wereld sigbaar te maak. Heren, ons wil graag die naam heilig. Ons wil die naam groot maak, ons wil die loof, ons wil die prijs, ons wil leven, soos kinders van u. En daarom begin ons vandag en ons sê dankie, dankie vir al die genade, dankie vir die liefde, dankie vir die kracht wat u vir ons gee, om elke dag te kan aanpak en te kan leef. Maar Heren, ons bid ook, dat u ons genadig sal wees daar waar ons foute maak, en waar ons soms struikel. Ons bid ook in die besonder vir hulle vandag met wie dit nie goed gaan nie. Heere, ons denk aan een en elkeen wat of geloofsgewys of financieel of fysisch gezondheidsgewys zwaar trek. En ons bid vir uitkomst, ons bid vir genesing. Ons bid vir hoop. Ons vra ook, Heere, dat u ons sal gebruik daar waar u ons nodig het. En waar ons nou rustig raak om te hoor wat u vir ons wil sê, praat met ons, Heere, want ons luister graag. En as ons hierdie dinge bid, dan vra ons het nie met ons te verdien nie, maar alleen uit genade, om Jesus naam ontwil. Amen. Dis vandag die laaste preek in ons reeks oor die boek Hooglied, en aan die een kant is ek blij dat ons hierdie reeks kan afsluit, want daar is ietsie moois aan die einde van hierdie reeks wat ek graag met julle wil deel vandag, ietsie besonders. Maar nou beteken het ook dat het my laaste geleentheid is om julle te laat bloos of een bykie sê nie weer achter te laat gichel, dis nou as ek nie self bloos nie. Maar goed, dis nie die eindelijke doel van hierdie reeks nie, is dit. Nee, die doel van hierdie reeks is soos ons in Hooglied 1 vers 1 tot 3 sien, is om die liefde te verstaan. Vooral die liefde tussen een man en een vrou, maar nie net daar die soort liefde nie. Ook die soort liefde, soos wat een mens kry tussen familielede, of tussen vriende, of tussen collega's, eindelijk alle soorte verhoudings. Net soos wat hierdie meisie in Hooglied 1 vir Salomo kan sê, soen my weer en weer, met ander woorde, ek is gek oor jou, ek wil jou hee, ek wil by jou wees, ek wil nie sonder jou lewe nie. So is ons liefies ook vir ons, vir onderstelling vir ons te kan sê, jy weet wat liefde is. Ek wil jou hee, ek wil altyd by jou wees. En net soos wat sy vir hom kan sê, jou naam, jou reputatie, is soos parfum. Met ander woorde, weet, het is lekker om na by jou te wees. Het is lekker om in jou geselskap te wees. So moet ons vriende en collega's en familie ook vir ons kan sê, weet jy wat? Het is lekker om by jou te wees. Jy weet hoe mense te behandel. Het is lekker om in jou geselskap te wees. En met dit gesê, is een van die belangrikste goed in enige verhouding, een verbintenis, of soos die Engelse dit noem, een commitment. Eindelijk, as ons oor die huwelik praat, dan moet ons praat van een belofte. Maar een verbintenis en een belofte, as het kom by verhoudings, is eindelijk mos maar diezelfde ding. En om sommer een bykie af te skop met harde realiteit, dis interessant, dat ons nie baie van hierdie woordkie hou nie. En meer nog, dat ons onszelf nie altyd makkelijk of vrywillig tot goed verbind nie. En ek sê dit, want in feitelik alles in die lewe, hou ons gewoonlik vir onszelf een agterdeur oop. Ons hou vir onszelf een pad uit oop. Of het nou kontrakte is, of het by die werk is, of het in die huwelik is, selfs in die kerk.
Ek dink en vergewe my as ek het sê, as ons kon, dan sou ons waarskynlik voor onsself in die hemel en in die hel ook al agterdeur oopgehou het, net vir in geval een van die twee van wat 'n bietjie vervelig raak of so iets. Ek beloof julle, as daar 'n agterdeur in die hemel en in die hel was, sou meer mense kom aanmeld het. Ek weet nie of hulle by die kerk sou begin het nie, maar ek is seker meer mense sou kom aanmeld het. En ek weet, natuurlik is het in sekere gevalle nodig om vir jouself 'n agterdeur oop te hou. En die rede hoekom 'n mens gewoonlik vir jouself 'n agterdeur oop hou is om jouself te beskerm. So in sekere gevalle is het nodig, maar in verhoudings en in veral die huwelik hoort so iets glad nie. Glad nie. Want hier is die ding. As jy van die begin af vir jou 'n pad uit gaan oophou uit jou verhoudings uit en uit jou huwelik uit, dan gaan jy nooit regtig in daai verhouding wees nie. En weet jy wat, jou verhoudings gaan waarskynlik ook nie allemaal werk nie. Ek dink bitter min van hulle gaan werk. Want jy verstaan nie die liefde tussen 'n man en 'n vrou wat God instel nie. Jy verstaan eintlik nie iets van God se liefde oor die algemeen nie. Jy sien, God se liefde het nie agterdeure nie. Die realiteit is dat as jy jouself tot jou lewensmaat kan verbind, dan kan jy jou tot ander verhoudings ook verbind. Maar as jy dit nie kan doen nie, hoe gaan jy jouself tot jou kinders verbind? Hoe gaan jy jouself tot die res van jou familie verbind? Jou vriende, jou geloof, jou werk? Die eintlike vraag is, hoe kan jy iemand lief hê? Regtig lief hê. Ek wil amper vra, hoe kan jy probeer om iemand onvoorwaardelik lief te hê as jy jouself nie kan commit nie, kan verbind nie? En terwyl ons nou oor die realiteit praat, kom ons sê dit maar. As jy nie jouself kan verbind tot verhoudings nie, kan jy nie die beste in jou verhouding ervaar nie. Want, weet jy nou wat so ironies van die hele saak? Dat jy eintlik net nodig het om moeite te doen met jou beloftes, moeite te doen met jou verbintenisse, as het nie goed gaan nie. Oké? Okay. Jy het net nodig om ekstra moeite te doen met jou beloftes en jou verbintenisse as het nie goed gaan nie, want die res van die tyd is het makkelijk. Die res van die tyd is het lekker. Die res van die tyd gebeur die verhouding sommer vanself en spontaan en hy groei net. Maar dis ongelukkig juis wanneer die meeste mense die pad vat, is as het nie goed gaan nie. En as jy van die begin af in jou agterkop vir jou 'n agterdeur gaan oophou, gaan jy nie jou verhoudings ten volle kan waardeer of geniet nie. Want in plaas daarvan dat jy vir jouself gaan vra of dit wat jy het goed is, gaan jy vir jouself vra of dit goed genoeg is. En jy gaan ook vir jouself vra of het goed genoeg is om te bly. En ek kan jy nou beloof, as jy gaan vra of iets goed genoeg is, dan gaan die antwoord altyd nee wees. Want jy gaan altyd iets anders kan kry wat jy dink beter gaan wees. En voordat ons verder gaan, wil ek net weer sê dat ons nie vandag moet vaskyk in ons verlede nie. Almal van ons het 'n stuk verlede, waarin ons almal foute gemaak het en goed gedoen het, wat ons nie kan verander nie, en wat ons nie kan regmaak nie. Ek wil eintlik sê, bring jou verlede vir Christus, sit dit by die kruis neer en los dit daar. Jy weet, as 'n mens oor verhoudings praat, dan almal van ons 'n geskiedenis. Maar ons gaan nie fokus op die geskiedenis nie, ons gaan fokus op die toekoms. Ons gaan fokus op 'n verhouding saam met God en 'n liefde waarop ons al ons verdere verhoudings en die res van ons lewe kan bou. Want hier is die wonder van God. Hy kan ons 'n nuwe kans gee. Nou met dit alles gesê, wil ek graag hierdie vreeslike mooie definisie van 'n verbintenis met julle deel. Iemand het op 'n stadium gesê, 'n verbintenis beteken, ons gaan vir 'n rukkie ongelukkig wees, terwyl ons hierdie probleem uitwerk. En is dit nie mooi nie?
dit nie 'n mooi definisie van 'n verbintenis nie. Ons gaan vir 'n rukkie ongelukkig wees terwyl ons die probleem uitwerk. Ek weet, soos jy net gesê het, 'n mens het net nodig om jouself regtig tot 'n verhouding te verbind, net nodig om ekstra moeite te doen met jou beloftes en jou verbintenisse as dit nie goed gaan nie. Maar jy gaan net vir 'n rukkie ongelukkig wees. Net vir 'n rukkie tot die probleem opgelos is, net vir 'n rukkie terwyl jy aan die probleem werk. En soos ek ook nou net gesê het, is 'n verbintenis en 'n belofte basies dieselfde ding. En hoekom ek dit so sê, is ek wil dit deurtrek na 'n belofte wat twee mense aan mekaar maak op hulle troudag. Julle weet mos, daar's 'n klompie goed wat twee mense, 'n huwelikspaartjie, gewoonlik aan mekaar beloof op hulle troudag. Goed soos eerlikheid en sorg en respek en beskerming vir mekaar en allerlei mooi goed, maar dan eindig hulle daardie beloftes met die woorde tot die dood ons skei. En soos ons verlede week gesê het, is daar 'n paar goed oor verhoudings wat nie vir jou gaan sin maak as jy nie gelowige is nie. Daar's 'n paar goed wat God van ons verwag en wat hy van ons vra in verhoudings, maar dit gaan nie vir jou sin maak nie. En weet jy wat, baie keer kan dit selfs vir jou onmoontlik lyk om by daai goed uit te kom as jy nie gelowige is nie. En hierdie ding is een van hulle. Hierdie belofte wat ons maak en waar ons sê tot die dood ons skei, is een van daai goed wat jy eintlik net as 'n gelowige kan maak. En met gelowig bedoel ons dat jy God se beginsels sal deel maak van jou lewe. God se beginsels sal deel maak van jou verhoudings omdat jy graag wil lewe soos 'n kind van God en omdat jy veral wil lewe soos iemand wie sy eie liefde bou op God se liefde. En as ons besef dat daai belofte tot die dood ons skei, dat ons daai belofte maak as gelowiges en nie as mense wat hoop om dit uit eie krag uit reg te kry nie, net dan is dit nie meer onmoontlik nie. Want vir God is niks onmoontlik nie. Kom ons lees saam uit Hooglied 8, daarvan vers 5 af. Nou, wat ons hier gaan sien is die vroue is weer aan die woord. Maar voor ons lees, wil ek net gaan noem, dat daar nou intussen weer so 'n bietjie tyd verloop het van die vorige gedeelte waar ons geëindig het. Julle sal onthou, ons het verlede week geëindig met waar hierdie twee beklei het en waar hulle toe gaan werk het aan hierdie konflik van hulle waar hulle hierdie probleem opgelos het. Maar hulle het hulle selfs 'n bietjie afgesonder. Hulle het aan een kant gegaan om hierdie probleem tussen hulle te gaan oplos. Hulle gaan werk aan die konflik. En nou lees ons waar hierdie twee eintlik terugkom. En die vroue, hulle weer vir die eerste keer sien nadat hulle konflik gaan uitsorteer het. So dat so 'n bietjie tyd verloop. En nou sê hierdie vroue daar in vers 5: "Wie is dit wat daar uit die woestyn uitkom terwyl sy leun op die man wat sy lief het?" Nou so 'n stukkie agtergrond. Hierdie vroue is nog heeltyd besig om kommentaar te lewer, om vrae te vra en soms te antwoord en hierdie vraag wat hulle hier vra sê iets van hierdie meisie van Salomo of hierdie vrou van Salomo. Dit wys eintlik dat sy verander het. Dus as ek sê dat 'n stukkie tyd verloop. En ek wil amper dit nog mooier sê, sy het intussen gegroei. Sy het meer volwasse geraak. Want hulle herken haar amper nie. Dis wat hier gebeur het. Is in die Bybel leer ons dat God se liefde ons verander, soveel so dat mense ons soms nie herken nie. En onthou net dat hierdie vroue heeltyd op besig was om met Salomo se vrou te praat en hulle weet wie sy is. Hulle weet hoe sy lyk. Maar toe hulle haar nou weer sien, na die vorige hoofstukke se konflik en alles wat gebeur het en die feit dat hulle die probleme gaan uitsorteer het, nou vra hulle ewe skielik, maar wie is hierdie? Hulle herken haar amper nie. Om die waarheid te sê, bewonder hulle eintlik hierdie meisie wat hier aankom en die verhouding waarin sy is. En ek hoop dit gebeur met ons ook.
dat mensen naar ons kan kijken en ons verhoudings kan bewonderen. En kan vragen, wie is dit? Of dan kan vragen, hoe krijg je dit reg? En ik denk voor de gelovigen is het een goede ding, want dan kan ons zeggen, kom ik vertel jou hoe God mij ziet. Maar goed, dit is precies wat in die volgende woorden ook voor ons gezegd wordt. Als zij praat, zij zegt, ik heb jou wakker gemaakt onder die appelboom. Nou, die appelboom hier is symbolisch voor passie. En hier die woorden wakker maken betekent. Wel, hoe moet ik het nou mooi zeggen? Want om te zeggen, ik heb jou lus gemaakt, is zeker niet die beste nie. Dat is niet werkelijk een baie mooi gepaste Afrikaanse woord voor arouse nie. Stimuleren en prikkel kan een beetje gewaagd wees. Maar dat is precies wat hier gebeurt. Het. Sy antwoord met, ek het jou liefdesvlammiekie aan die brand gesteek. Dis wat hier beteken. En nou sê sy nog iets interessants, sy gooi iets by. Rest van vers 5, daar waar jou ma swanger geword het, waar sy wat jou in die wereld gebring het, swanger geword het. Nou nee, dit beteken nie, ma was by daar onder die appelboom nie, gelukkig nie, asseblief nie. Okay. Nee, dit wat sy sê is eintlik baie diep geestelik. Sy beantwoord hulle vraag, en sy bewonder eindelijk die feit, dat hy vir haar gebore is. Wat hier gebeur, ek weet dit klink vreemd, maar wat hier gebeur, is hulle vraag, wie is hierdie? En nou antwoord sy, en sy sê, God het hierdie verhouding vir ons gegee. Dis hoe dinge ontwikkel het. Dis hoe sy voel oor haar verhouding nou. Hulle vraag, wie sê die meisie? Dis nie, dis ek. Maar ek het gegroei. Ek het besef, God het my geseën met die verhouding. En net in die volgende woorde onderstreep sy het nog verder. Sy sê, hou my teen jou soos 'n seelring op jou bors, soos die seelring aan jou arm. Nou, as jy het woord vir woord in die Hebreeus gaan lees, dan staan daar, dra my as 'n seel op jou hart. En 'n seel of 'n seelring in daai tyd was basis jou handtekening gewees. As jy 'n contract geteken het, of as jy iets gekoop het, en 'n belofte van betaling gemaakt het, amper soos 'n check of soos 'n koopcontract, dan sal jy jou unieke seelring afgedruk het in klei of in kersvas. So wat sy eintlik hiermee sê is, druk my af op jou hart, maak my joune, ek wil aan jou behoort. God het ons by mekaar gebring. Maak my joune en ek wil jou myne maak. En net om terug te kom, by die belofte wat mense op hulle troudag maak, wat sê tot die dood ons skei. Daar is vier dinge wat die liefde tussen twee mense permanent maak. En ek wil graag hierdie vier dinge met julle deel. Die eerste ene is dat permanente liefde altyd besitlik is. En wat ek hiermee bedoel is, nee, jy kan nie jou levensmaat gaan verkoop op eBay of een van die plekke nie, nee, dis nie jou besitting nie. Maar jy hoort by mekaar, dis wat het beteken. Weet ek het hierdie story gehoor van 'n man en 'n vrou wat vir huweliksberading gegaan het, omdat die vrou op die man verneek het. En hulle kom by die dominee aan, maar die man het eintlik klaar besluit, by sis, dis verby. Hy gaan nie aangaan met die vrou ding nie. En die dominee probeer alles en die vrou praat mooi en die man sê, sorry, dis klaar, skies, nee. En toe hulle klaar is met die sessie en hulle uitstap, toe draai die man naar die dominee toe om en hy sê, dominee, kan ek dat gaan nog so'n minuut van jou tyd kry, asseblief. En hy vraag, dominee, ek het 'n broer wat verslaaf is aan dwelms en wat eintlik sy lewe verwoes. En wat al 'n klomp goed gedoen het, eintlik al baie skade en baie seer veroorsaak het. Weet dominee dalk van iemand waarin ek hom kan stuur om te help? En terwyl die man so vertel van sy broer, toe vra die dominee op die stadium, sê, maar sê nie gauw vir my, hoekom wil jy jou verhouding met jou vrou, wat jou een keer seer gemaakt het, en jou het jou baie seer gemaakt? Hoekom wil jy daardie verhouding weggooi, maar jy doen soveel moeite met jou broer, wat eintlik 'n geskiedenis het van seer maak? En die man sê, maar dominee, bloed is mos nou dikker as water. En weet jy, daar ongelukkig is daar mense wat so na verhoudings en na die huwelik kyk. Dat jou broers en jou ouers en jou susters en jou kinders, dis bloed, dis deel van jou familie, maar jou man of jou vrou, dis water. En weet jy, hoe verkeerd is dit?
basis. As een man en een vrou trou, dan word hulle een. Dis wat die Bybel vir ons sê. Besef ons dit. Hulle word een in bloed ook. Dis nie meer water nie. In Godse oë word een man en een vrou dag as hulle trou een in bloed. Hulle word familie. Je weet toe God vir Eva gemaakt het uit die ribbebeen van Adam, was dit jy sy idee gewees. Man en vrou word heeltemal een. Permanente liefde is besitlik, want een man en een vrou behoort aan mekaar, hulle kan nie van mekaar wegkom nie. Je weet, soos die oomie van verlede week gesê het, jy mag dink aan moord, maar jy mag nie dink aan skei nie. Nee, ek derg net. Ek derg net. Die tweede ding wat liefde permanent maak, sien ons in die volgende paar woorde van hoofdstuk 6. Daar staan, die liefde is sterker as die dood, die hartstog of die verlange, machtiger as die doodryk. Dit brand en vlam soos vuur, strome water kan die liefde nie blus nie, riviere kan het nie afkoel nie. Al wil iemand vir die liefde al die rijkdom in sy huis betaal, hy sal daaroor uitgelag word. Permanente liefde gee nie op nie, dit byt vas. Dit maak nie saak wat die lewe teen ons gooi nie, maak nie saak deur watter omstandighede ons gaan nie, dit maak nie saak wat iemand my aanbied nie. Ek bly lief vir my wederhelfte. Dis wat ons veronderstel is om te sê. Is nie geen geld kan ware liefde koop nie. En weet julle wat beteken dit? Dit beteken daar is niks so waardevol soos ware liefde nie. En daar is niks wat te veel gevra is, wat te groot van opoffering is nie. Daar is geen stryd wat te moeilik is om te stry vir ware permanente liefde nie. Want daar is niks so waardevol soos dit nie. En as ons nou verder lees, dan kry ons 'n baie interessante skuif in die verhaal daar van vers 8 af. Ek het julle in die begin gesê, hier is iets speciaal wat ek julle wil wys. Nou wat nou hier gebeur, is asof hierdie meisie terugkyk in die verlede. Terugkyk na toe sy nog jonger was. Daar toe sy nog in die wingerd gewerk het. Want julle sal onthou dat sy daar moes gaan werk, het haar broers het haar eintlik al gedwing om daar te gaan werk. En sy was nie baie gelukkig daaroor nie. Sy was eintlik baie ongelukkig, want haar felle brein gebrand en sy kon nie na haar eie lichaam omsien nie. Maar hier kyk sy nou terug op die verlede, en sy sien dat haar broers eindelijk geweet het wat hulle doen. Want haar broers is nou in die woord daar in vers 8, maar want hy speel nou af daar in die verlede. Haar broers sê, ons sister is nog klein. Haar borste is nog nie ontwikkel nie. Wat kan ons vir ons sister doen die dag as hulle om haar hand begin meeding? Wat kan ons vir ons sister doen wanneer sy meer volwasse raak, wanneer sy gereed raak om te trou, of eerder, op wat er voorwaardes sal sy reg wees om te trou? En hier is 'n vraag waarmee baie mense in vandagse tyd worstel. Ouers worstel daarmee, want hulle wil die beste vir hulle kinders hê. Ons jong mense sukkel ook met die vraag, want om een of ander rede is jy nooit reg seker oor wanneer jy reg is om te trou nie. Dit voel nie altyd reg nie. So wat is die voorwaarde? Wanneer mag jy trou? Moet jy oud genoeg wees? Moet jy klaar gestudeer wees? Mag jy trou as jy werk het en vir jou ander helfte kan sorg? So van die os op die jas, jylle weet van die man mag trou nie. Dis nie as hy vir sy vrou kan sorg nie, is as hy vir homself kan sorg. Nie op ernstiger nood. Wanneer mag iemand trou? Die volgende paar woorde geef vir ons die antwoord. Die broer sê, as sy een muur was, het ons op haar een silver toring gebou. En wat het eintlik beteken, is hulle sê, as sy haarself beskerm het, en toegemaak het, een kant gehou het, dan was sy reg. En dan het ons geskenke van silver aangedra. Geskenke van silver is eintlik simbolies vir trougeskenke. Hierdie silver toring is trougeskenke. Hulle sê eintlik hier, as sy volwasse genoeg was om te besef, sy moet nie vir enige ou val nie. Sy moet haarself beskerm. Sy moet haarself een kant hou. Dan sy geweet waar gaan 'n verhouding. En dan was sy reg om te trou, en dan het ons vir haar geskenke aangedra. Want die man wat dan vir haar sou lief wees, dit sou die regte man wees.
Maar, die rest van vers 9 sê, as sy 'n deur was, het ons haar toegemaak met sederplanke. Jy sien, as sy oop was vir elke liewe man wat na belang stel, dan was sy nog nie reg nie, dan dink sy nog nie mooi oor verhoudings nie. En dan sou hulle haar toegemaak het, hulle sou haar beskerm het, of sy nou daarvan hou of nie. Haar broers sou haar opgepas het. En dis ook die derde eienskap van permanente liefde. Permanente liefde is beskermend. En ek weet, hierdie eienskap is sekerlik die eienskap wat die meeste wrijving veroorsaak in verhoudings en in families, want het kan so makkelijk voel of iemand jou wil inperk, of jou wil beheer, of jou wil voorsê. En ek dink vir al ouers, sukkel die meeste hiermee. Want ons wil ons kinders beskerm, ons wil die beste van ons kinders gee, maar dan sê ons kinders, jy mag nie inmeng nie. En ons as ouers wil ook nie noodwendig inmeng nie. Maar hoe help 'n mens dan? En weet julle hoe sukkel die kerk hiermee? Stel jouself voor, dat die ouderling in jou kerk na jou toe kom en vir jou sê, weet jy wat, ek sien iets in jou verhoudings wat nie mooi is nie, wat nie reg is nie, ek wil jou asseblief beskerm. Ek meen, wat is die kans dat ons gaan sê, dankie broer, dankie sister, ek waardeer die feit dat jy my wil beskerm. Die meeste van ons gaan sê, joeg, maar jy het 'n lang neus, druk om ergens anders in asseblief. Jy weet, dis vreemd hoe het werk. Maar om een of ander rede, hou mense nie daarvan om beskerm te word nie. En as ek een ding in my gemeente sou wou gehad het, dan sou dit wees dat mense mekaar moet toelaat om mekaar te beskerm. En wat so ironies is, is dat ons jong mense gewoonlik eers baie later in ons lewens agterkom hoe gelukkig ons is as iemand die moeite gedoen het om ons te beskerm. En weet jy, hierdie meisie in Hooglied, is nie anders nie. Hier kyk sy juist nou terug in die verlede, toe sy nog jonger was, en nou is sy eintlik dankbaar, dat haar broers haar opgepas het, want nou sê sy daar in vers 10, ek is 'n muur, en my broers, ek is 'n muur, en my borste is soos dorings, skies. Nou goed, sy is nie besig om te spog nie, sy sê eintlik net haar borste is buite bereik. En hier sien ons nou die woorde wat hier die hele boek by mekaar bring. Want in die rest van vers 10 staan daar, daarom is ek vir die man wat ek lief het, iemand wat hom gelukkig maak. Sy sê eintlik, omdat ek myself eenkant gehou het, omdat ek toegelaat het dat my broers my oppas, omdat ek hierdie verhouding reg begin het en reg aangehou het daarmee, omdat ek al die moeilike keuses van die begin af gemaak het en gehou het daarby, omdat ek nie my gevoelens gevolg het nie, maar my keuses, daarom maak ek hom gelukkig. Maar nou is die Hebreëse woord wat hier vertaal is met gelukkig is die woord shalom. En weet jy wat beteken shalom? Shalom is eintlik vrede. Hy het eintlik 'n dieper betekenis. Sy sê eintlik dat in haar verhouding is daar vrede. Want sy het al die moeilike keuses lankal gemaak, sy het gehou by die moeilike keuses. Sy het toegelaat dat haar broers haar oppas. En as gevolg van al die goed, het sy nou vrede in haar verhouding. En is die laaste eienskap van permanente liefde, dit kweek vrede. As jou verhouding op Godse liefde gebou is, sal dit die beste ding in jou lewe wees. En net om die boek mooi af te sluit, kom ons lees die laaste paar verse. Daar staan, hy is aan die woord, Salomo is aan die woord, vers 11. Salomo het 'n wingerd gehad in Baal Hamon. Hy kyk ook nou terug in die verlede. En hy sê, hy het die wingerd aan wagte toe vertrou. Iemand sou vir die opbrengs goed 11.000 gram silwer wou gee. En hierdie is weer een bietjie sinspeling op betrougeskenk. En hierdie is nogal 'n openbaring in die verhaal. Want hier is daardie besondere ding wat ek net nou vir julle van wou vertel. Daai selfde wingerd waarin haar broers haar laat werk het,
die selfde wingerd waar sy eintlik so ongelukkig was, omdat haar vel gebrand het en omdat sy nie na haarself kon kyk nie, die selfde wingerd was Salomo se wingerd. En hier is die ding, as sy nie daar gaan werk het nie, dan sou hulle dalk nooit ontmoet het nie. Nou, terwijl sy kan terugkyk, is sy eintlik baie dankbaar daaroor. En sy kan terugkyk en sy kan vir Salomo sê, vers 12, my wingerd is myne alleen. Hou maar die silwer, Salomo. En sit daar nog 2000 gram by vir die wat die opbrengs bewaak. Sy sê eintlik, dankie broers, dankie familie, dankie gemeente, dat julle my beskerm het. Sy sê eintlik, Salomo, vat die extra geld wat jy wil gee, geef vir my broers, want hulle het my opgepas dat ek vandag joune kan wees. Vers 13. Jy wat in die tuin woon en na wie se stem jou vriende luister, laat my jou stem hoor. Hardloop, man wat ek lief het, maak soos 'n ribbok, soos die takboklam op die kruieberge. Ek wil graag hierdie reeks afsluit met juist dit wat ons nou in die laaste paar verse gelees het. Sy was nie gelukkig met alles waardeur sy moes gegaan het nie. Sy was nie gelukkig met haar omstandighede nie, met die feit dat haar voorkoms agteruit gegaan het, met die feit dat haar broers so streng was nie. Maar al hierdie goed was eintlik deel van Godse plan vir haar lewe. En nou wil ek afsluit en sê, weet, ons is geneig om baie vinnig te gryp na verhoudings. Te soek na liefde, te jaag na goed soos skoonheid en aanvaarding en passie. En dan is ons soms kwaad, as dinge nie vir ons goed uitwerk nie. Of ons is kwaad, as ons dalk nie die regte persoon kry nie. Onthou net, party van ons trou jonk, party van ons trou oud, party van ons trou nooit. En partykeer is ons vir God kwaad, want ons kry nie wat ons dink ons nodig het of wat ons wil hê nie. Maar as daar nou een ding is wat hierdie verhaal vir ons lees of vir ons leer, dan is dit dat ons God kan vertrou met ons verhoudings. Hoe die verhouding ook kan uitdraai, of ons trou en of ons nie trou nie, of ons ouer, oud is as ons trou en of ons jonk is as ons trou, ons kan God vertrou met ons verhoudings. En dan ook met ons ander verhoudings. Sy is deur baie dinge wat nie vir haar lekker was nie. Maar op die einde van die dag kan sy sê, ek en die man wat ek lief het, is van die begin af, van die geboorte af, vir mekaar bedoel. Dis die vertroue wat sy in God plaas. Van geboorte af, dis hoe dit voel. En dis soveel vrede sy op daai oomblik in haar verhouding het, want hulle liefde is gebou op God se liefde. Vertrou die Here met jou verhoudings en wees jy die liefde van God in elkeen van hulle. Amen.